coach. So ja, ek het goed geraak met fan coach en daar gelee om hof te speel. So ek is 'n bietjie excited as hierdie week 'n bietjie die wind gaan speel weer, want die ouens van Johannesburg ken nie die wind so goed nie. So ja, nee, dit is awesome om in Mosselbaai te wees. Ek dink ons is baie min toernooi wat in die kus is. So dit is altyd lekker om in die kus 'n bietjie golf te speel. En ja, het is nice om je familie en vrienden te zien en hopelijk kunnen ons daarom een beetje support krijgen die week voor die locals. En ja, so, baie excited voor die week. En sê vir my jou planne verder vir die jaar? Ons het hierdie toernooi is nou een van die laatste paar toernooie van die winterreeks. En daarna dit het ons 4 groot toernooie wat co-sanctioned is met die European Tour. So ons allemaal is excited obviously om bietjie meer effort in te sit om te prepare vir die groot toernooie. En dan ja, so hopelijk in hierdie sommer lekker kickstart is vir die toernooie wat kom. En ja, ek dink met enige van hierdie toernooie wat in die kus is, is a nice preparation vir die wat opkom. Kakao! Met die groot event. Dankie Skalk!